Hi, I'm Sandra from Pam Golding and Wilderness. En ek is Molly van Pam Golding and Wilderness. Ons wil julle graag voorstel aan 'n lieflike, ruim en sonnige woonhuis wat van die boonste vlak pragtige uitsigte op die see het. Dis geleë op die duin, 'n baie gesogte area in Wilderness. The home comprises of 4 ensuite bedrooms and it also has 2 separate flatlets and a beautiful area around the pool.